Goeienaand, my Boetan Sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand en dankie dat ek die voorreg het om hierdie dag en ook hierdie week saam met julle te kan afsluit met 'n gebed. Kom ek bid vir ons. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus vanaand. Vader, baie baie dankie vir alles waarmee U ons geseën het deur hierdie dag. Dankie, liewe Here, vir dit wat ons kon doen vandag. Of ons nou kon gerus het, of ons nou gewerk het, en of ons sommer net 'n dag gehad het, liewe Here, wat ons kon vat en ons eie maak. Sê ek vir U so dankie, vir U hand oor ons en vir alles waarmee U ons voorsien. Here, ek bid vir my boetie en sissa vanaand en ook vir die aande wat voorlê in hierdie naweek. Liewe Here, vir hulle wat bevoorreg is om te kan gaan slaap, bid ek dat elke een van hulle goeie rus sal ontvang. Ek bid, liewe Here, vir 'n soete nagrus vir elke een. Mag hulle onder die hand van kalmte wees, liewe Here. Ek bid vir rustigheid in hulle gedagtes en in hulle gemoed, Vader, sodat selfs hulle drome rustigheid sal hê en hulle drome gevul sal wees met blydskap in Jesus naam. Vader, wat daar ook al is wat hulle wil keer om te slaap, bind ek vanaand in Jesus naam, Here, en ek ontbind die vrede van Jesus Christus oor elke boetie en sissa se slaap. Asseblief, liewe Here. Vader, vir elke een wat vanaand werk, liewe Here, bid ek in Jesus naam vir vanaand en ook in die aande wat voorlê. Ek vra dat U hulle sal versterk, Vader. Versterk asseblief elke boetie en sissa. Geef hulle krag, liewe Here, om sterk te kan staan en nog steeds die kwaliteit dienste lewer in hulle werk. Ek bid vir wysheid, Vader, deur die aande. Asseblief, liewe Vader, en dankie, baie dankie vir hulle bereidwilligheid om te werk om vir hulle families te kan sorg. Here, vir die wat ook deur die naweek werk, Here, bid ek ook dat hulle versterk sal wees. Liewe Here, ek bid dat hulle sal krag en wysheid hê in hulle werk. En liewe Here, vir elke boetie en sissa wat bevoorreg is om 'n naweek van rus te kan hê, bid ek dat hulle goeie rus sal ontvang, rustigheid sal hê tydens die naweek, en ek bid dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week. Vader, vir Sondag se dienste bid ek dat elke kerkbyeenkoms onder U hand sal wees. Vader, ek bid dat U die middelpunt sal wees van elkeen se keuse om kerk toe te gaan. Liewe Here, raak elke prediker aan met 'n woord wat sal harte aanraak en lewens verander. Ek bid vir die aanbiddingsspanne, Here, dat die klanke wat van hulle hande en hulle lippe afkomstig is, laat dit 'n soete geur sal loslaat. En ek bid vir elkeen wat in en om die kerk 'n diensplig het, liewe Here, dat hulle dit sal doen, soos wat hulle dit vir U sal doen. En dankie vir hulle bereidwilligheid om 'n dienaar in die koninkryk te wees. Liewe Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie aande, deur die naweek, en ek bid ook vir U hand van veiligheid oor elke kerkgebou Sondag. Dit is my gebed vanaand in die kosbare naam van Jesus Christus. Dankie, Vader. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike naweek verder hê. Kyk mooi na julleself, geniet julle aand. Tot Maandag toe. Totsiens julle.